Welkom terug. Jy kyk na Goeiemôre, good morning. En ek gaan my bes probeer om nou nie meer so baie te lag nie. Ons gaan voort met ons ernstige gesprek met Dolly Parton. Hi. Welkom weer eens. Oh, hallo. Ja, ons deel nou sommer 'n kamera. Absoluut. Luister, ek wil Hier's Pieter Koen ook. Ek wil ook daarom net kom hallo sê het. Ek kan nou nie hulle alleen gelos Daar's het 'n met hulle alles gaan. tattoo Is van hy op jou jou naam linkerbeen? op my linkerbeen. Oh, fantasties. Ja, is regtig, jy dink ek maak 'n grap. Ek kan dit nie nou wys nie, want dit is oggend TV. Asseblief nie. Maar ek sal later Baie terug by jou dankie. vraag. Ja, 'n baie belangrike een. Wie sal jy nog bitter graag wil laat fopdos? Pieter Koen, Regtig. jy sal pragtig lyk met 'n pruik en My vriend. Ek dink jy sal. Okay. 'n Stem, waar is die stembus? Hulle kan ja, ek dink jy moet vir die volgende Tolly en Manila show op Showmax wat so hopelik kry ons seisoen 2. Ja. Dan moet ons vir jou kry. Okay. Deal. Is dit 'n ja? Deal? Gian, Shake jy on moet it. as 'n kap hom in die Shake middel. Daar's sy. Waar verlaat ek Hier, myself dis in nie? amptelik, Pieter Koen gaan in drag verskyn. Ons moet vir jou drag naam kry, né? Maar kan ons dit na die vertoning doen? Want ek is bang daar kom 'n paar ander name uit. Ja, ons sal nou, want ek het nou 'n paar goedjies hier in my kop gekry, maar ek sal Jy het nou net gepraat oor die show wat jy en Manila op Showmax gedoen het. Ja. Wie was toe die lelikste Drag van queen. die Wat 'n shady vraag. Wil jy weet wie was die Helen Zille, los hande. Sy lyk soos 'n Godzilla in drag. Dis die enigste vrou in Suid-Afrika wat leliker lyk met make-up op haar gesig. Ek weet nie hoe sy dit reg kry nie. Hallo Helen. Nee, Helen Zille, sy was 'n lieflike gas. Sy was baie respectful towards us. Good morning. Ja. Maar met make-up aan was dit vir my vreemd toe sy getransformeer het, want jy is veronderstel om mooier te lyk. Ja. Sy het nie. En verder, wie was dan nog? Nee, ek dink sy was die enigste een wat ek so half geskok was. My gunsteling was Jack Parow. Ja. Maar hy's ook 'n nice mens. Ja, Hy's 'n baie nice Sy mens. was baie mooi. Luister, hoofseun, waar, wanneer, hoe het gebeur? Dit wil ons sien. Hoofseun is my nuwe show. Dankie. Ek het al die pad uit Kaapstad uitgevlieg om my show te plak. Ek het gewonder wanneer gebeur dit. Ja, Hoofseun is my nuwe show. 16 Desember, by the way. En dis eintlik wat ek vanoggend hier wil aankondig. Vir die heel eerste keer in my, dis daar in my kamera. Vir die heel eerste keer in my loopbaan gaan ek my show opneem digitaal deur baie duur kameras. Ek gebruik al my geld wat ek ooit gemaak het. So ek moet dit terugmaak. So julle moet kaartjies koop, anderste is ek 'n homeless, werklose drag queen en om hierdie te sien sonder geld gaan nie lekker wees vir enige iemand nie, né? So koop 'n kaartjie. Dis nou op my webwerf wynvirdiepyn.com. 16 Desember neem ek my show op. Dit kos baie geld. So koop eens. Dis nou die 16de Desember, maar wat gebeur voor dan? Hè, is daar Hierdie. enige show? Is dit hierdie wat nou gebeur? Sit my Aanhou kamera en aanhou en aanhou. Okay. Ja, maar en dan ek is ook op 'n boot volgende jaar, maar my heel eerste, ek headline 'n boot. Die Tolly Tour. Tolly word nat. Dis so half 'n pragtige, mens kan so baie doen daarmee. En volgende jaar Maart maand. Ek sal dit ook op my webwerf sit. Maar ek is bly jy gee die mense so vroegtydig kennis. Was jy Van al so wanneer die naby show- aan 'n Tolly, Elsa? Hoekom lag jy so? Ek verstaan nie wat gaan aan nie. Sy was nog nie so naby aan Tolly. Ek Ja, gaan nou, Paarten. ja. Luister, ons het 'n kykersvraag. Ja. Wat iemand wat wil weet, wat dink jy sou Dolly van Tolly dink? Dolly Parton. Die ding is, sy het famously gesê as sy 'n man was, sou sy 'n drag queen wees, né? She said it. Maar daar gaan kyk op YouTube. Dis nie fake news nie. Ek weet fake news is deesdae mode, maar dit is op YouTube. Sy het gesê as sy 'n man was, sou sy 'n drag, en dit is bietjie Patricia ek moet vir jou sê, Patricia Loos was die eerste drag queen wat ek op TV gesien het. Die hare, die alles. Dis 'n drag queen daai. Sy het dit af, zip, stap Steve Hofmeyr uit. Ek sê jou nou. So dit is fantasties. So ek is meer geworry oor wat sy van my dink en ek gaan jou nou sê. Sy het op een van my video's gecomment, Patricia Loos. Ja? En raai wat het sy vir my gesê? Jy is 'n superster. En jou ster skitter. Jou Maar helder. Ek weet julle het almal daai show Iemand het nie gekyk. DStv gehad nie. Jy is net fantasties. Waar kan mense jou volg? Waar kan mense nou meer van Tollie sien? Meer van Nee, Het julle dit gehoor? Ja. Nee. Het julle dit Dolly gehoor? Parton. Waar kan mense meer van Tollie sien? Dolly Parton. Hoe julle hou vas aan julle werke vanoggend. Hoor ek wil sê. Dit is, ek stap hier uit en ek is fine. Ek maak nog steeds my geld. Julle moet fight. Ja, ek is, wat het jy gevra? Waar kan mense nou op my sien? Meer Kyk op my Tollie sien. website wynvirdiepyn.com en op TikTok. Ja. En die En Tollie op en Manila Instagram. show, wanneer weer? Ek weet nie, Showmax, as julle kyk, ons wag vir seisoen 2. Gaan jy ook kom? As jy my vra, Hoe is ek werk dit? daar. Wat van julle al drie kom soms so half 'n span? Laat van Goeiemôre, good morning. Is al wat ons Goeiemôre, kry. good morning. Of eintlik moet ons gaan en niemand moet daarvan weet nie en dan kom ons een oggend terug en moet ons kyk of die kykers kan herken wie's wie. Of wat van ons doen dit op hierdie show? Nog beter. Waar's Barry? Barry? Kan ons nie een oggend vir hulle almal net in drag sit nie? Ja, ons sal 'n Maar ek wil vir spesiale Thys ook. YouTube Waar's weergawe Thys? doen. Het jy al vir Thys in 'n karakter gesien, as jy nou gesê het jy het my in 'n karakter gesien as 'n drag queen? Thys. Thys, ja. Daar's baie werk. Ag nee, shame, man. Nee, daar's baie werk. Protese, ek dink is baie meer as make-up, maar ek sal later met hom praat. Shame. Ek wil net vir jou baie dankie sê. Ek was Nee, ek nog wil vir jou nooit baie ek was nog dankie sê. nooit so ongemaklik tydens so 'n onderhoud. Oor regtig. Dis 'n plesier, Elsa. Tollie, baie dankie vir die kuiertjie. Ons moet groet, ons moet groet. Ons maak môreoggend weer so. Moet jy net sorg dat jy hier is saam met ons elke oggend van 6uur tot 7:30. Nou wat Tollie, nou? bye. Al die pad uit die Kaap uit vir 5 minute. Bye. Bye. Mama.